Nou, my hart is, soos ons weet, ons is op pad na Paasnaweek toe. En toe die Here so op my hart gesit om oor Jesus te praat, en ek glimlag terwyl ek dit sê, want as jy vir kinders vra, wat het jy laasweek by die sonnaarskool gehoor, dan gaan hulle sê Jesus. So my hart is, om oor die volgende paar weke, wil ek het amper een reeks maak, wat aanleiding gee tot by die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus, wat ons sien in op Paasnaweek gebeur, en ons gaan wel die Vrydag en die Sondag sal ons dienste hier hê by die kerk oor Paasnaweek. En so het ek, wil ek half hierdie vat, en ek wil hierdie as 'n inleiding boodskappe gebruik tot daar met wat dit die implikasie het, maar ek wil hê jy moet bybly vanmôre, want terwyl dit dalk 'n ek wil sê 'n historiese gebeurtenis is wat jy al goed ken, wat jy al soveel keer gehoor het, hoop ek dit wat die Heer op my hart geplaas het, vir jou bykie een ander aanslag op hierdie gedeelte gee, op hierdie verhaal, want het is so vinnig, dat wanneer ons kom by die woord van die Heer, dat as ons een gedeelte begin lees, dan sê, oh nee, ek ken dit, ek het dit al 1000 keer gehoor, ek het dit van kleins af gehoor, en vir my, toe ek hierdie gedeeltes, wat ek oor die volgende paar weke met jou wil deel, kan ek vir jou sê, het ek ook al honderde kere gehoor, maar toe die Here dit vir my openbaar met 'n nuwe lig, toe beteken dit net vir my soveel meer, en dis hoekom wanneer ek hierdie lees, wil ek vir jou vra, dat moet dit nie vinnig afskakel en sê, o, ek ken dit nie, maar dat jy werklik waar sal oop wees om te hoor, dit wat die Here op my hart geplaas het, om te deel. En ek wil julle vat na, weer eens, die, soos ek sê, bekende gedeelte, soos ek elke week sê, en is in Lukas 1, vanaf vers 26, tot 38, en dit sê, en dit die geboorte van Jesus aangekondig, en dit sê, en in die 6de maand is die engel Gabriël deur God gestuur na een stad in Galilea met die naam van Nazareth, na een maagd wat verloof was aan die man met die naam van Josef, uit die huis van David, en die naam van die maagd was Maria, en die engel het by haar binnengekom en gesê, wees gegroet, begenadigde, die Here is met jou, geseend is jy onder die vrouwe. En toe sy omsien, was sy baie ontsteld oor sy woord, en sy het daaroor nagedink, wat hierdie groet toch kon beteken. En die engel sê, vir moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind, en kyk, jy sal swanger word, en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees, en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader David gee, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob, tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal nog geen einde wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? En die engel antwoord haar, en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook 'n seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand is die 6de vir haar, wat onvrugbaar genoem is. Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here, laat dit met my gaan volgens u woord, en die engel het van haar weggegaan. En ons sien hier die oomblik toe Maria besef, toe die engel met haar kom praat, dat sy die seun van God gaan baar, dat sy Jesus in die lewe gaan bring, en ons sien hierso was vir my een paar elemente, wat so uitgestaan het, sulke ongelooflike elemente wat uitgestaan het, en ek wil hierdie drie goed uitlig, drie elemente wat ek vandag wil uitlig, en terwyl ons gaan kyk in daardie gebeurtenis, wil ons kyk na die fisiese wat gebeur het, maar vir ons wil ek kyk na die geestelike implikasie, die parallel trek, soos ons altyd sê, oor na die geestelike toe. En die eerste ding wat ek wil uitlig hier, is dat hy sê vir haar, jy is geseend bo alle vroue. En wat se voorreg, wat se ongelooflike ding is dit nie, dat hier is Maria, hierdie aardse vrou, en hier kom 'n engel en sê vir haar, jy gaan die redder van die wêreld in die lewe bring. Dat hy is in jou, God gaan hom in jou plaas, en jy gaan die redder van die hele wêreld, gaan jy tevoorskyn bring, hier in die fisiese. Wat se ongelooflike voorreg het hierdie vrou nie toegekom nie. Wat se ongelooflike gebeurtenis was dit nie vir haar gewees in haar lewe nie. En ek het so gedink, en ons sien in baie gelowige aanbid hulle. Ons sien in sekere kerke, is sy een van die heiligste, hulle vat haar amper hoër as Jesus.
oor hierdie geseënde vrou. En ons sien dat sy sien self hoe geseënd sy is. Want daar in Lukas 1 en vers 46 sien ons dis die lofsang van Maria. En ek wil dit vir julle lees. En dit sê, en Maria het gesê, my siel maak die Here groot en my gees is verheug in God, my saligmaker, omdat hy die nederige toestand van sy diensmaagd aangesien het. Want kyk, van nou af sal al die geslagte my salig noem, want hy wat magtig is, het groot dinge aan my gedoen en heilig is sy naam. En sy barmhartigheid is van geslag tot geslag vir die wat hom vrees. Hy het deur sy arm kragtige dade gedoen. Hoogmoedig is in die gedagtes van hulle harte het hy verstrooi. Maghebbers het hy van trone afgeruk en nederig is verhoog. Hongeres het hy met goeie dinge vervul en ryk is met leë hande weggestuur. Hy het sy knegt Israel bygestaan, sodat hy aan sy barmhartigheid sou dink. Soos hy tot ons vader gespreek het aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Ons sien hierso dat selfs sy besef hierdie ongelooflike ding en sy begin hierdie lofsang aan God sing en hierdie gedeelte wat ons in die woord sien, wat sy besef, dat sy is gekies, sy sê, u het my verhef, u het u nederige diensmaagd verhef. En die Here vat dit so na my toe en hy begin met my praat op 'n mate van, hy sê Marcel, maar sien jy nie die parallel nie? En ek begin hier sê, Here, wat 'n parallel is daar? Ek meen, daar kan toch nie 'n parallel wees met Maria, wat werkelijk waar Jesus Christus in die lewe gebring het, wat ons allemaal tot redding, wat sy sterfte en opstanding vir ons allemaal tot redding gebring het nie. En die Here vat my in die woord, en is 'n gedeelte wat ons soveel keer, ek dink gebruik vir, met ander motiewe, en ek is in 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20. Hy sê, of weet julle nie dat julle lichaam 'n tempel is van die Heilige Gees, wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julself behoort nie. Hy sê, want julle is dier gekoop, deur die bloed van Jesus. Verheerlik God dan in julle lichaam en in julle gees, wat aan God behoort. So, okay. Ek wil vir julle nog 'n gedeelte lees, wat ek voel baie goed aansluit hier. Kolossense 3 vers 9 sê, of 10, ek wil vers 10 lees, en het sê, en julle, jul met die nieuwe mens bekleed, wat vernieuwe word tot die kennis, na die beeld van sy Skepper. Wat die Here hier vir ons sê, soos Maria fisies die potensiaal van Jesus Christus in haar het, het ek en jy geestelik die potensiaal om die beeld van die Skepper uit te dra. Soos Maria die voorreg gehad het om Jesus Christus na voorskyn te bring in die fisiese, het ek en jy die voorreg om Jesus Christus te voorskyn te bring uit die geestelike, want ons weet die woord sê vir ons, ons is verordeneerd om gelyk te word aan die vorm van Jesus Christus, dat daar die seëning wat ons sien Maria het, besit ek en jy ook. Ek en jy besit daar die blessing wat oor haar gegee is, besit ek en jy deurdat ons die voorreg het, die geleentheid het om Jesus Christus na vore te bring. Maak het sin? Jy sien, want ons is baie keer geneigd om te sien, maar kyk, hierdie geloof aanbid vir Maria, maar ons wil nie Jesus Christus na voorskyn bring nie. Maria kom en hier word die geleentheid aan haar gegee en wat sien sy? Sy sien dit as 'n eer, sy sien dit as 'n ongelooflike voorreg, maar ons kom en ons sien dit as 'n klug. Ons sien dit as werk, ons sien dit, dit beteken ek moet verander, wat beteken dit vir my lewe, wat moet ek doen, maar terwyl ons nie besef wat so ongelooflike voorreg en salwing dit is, dat ons deur die gees wat in ons woon, die woord wat in ons in, want ons weet die woord is Jesus Christus, wat tot volle potensiaal bring, dat ons die Skepper van die wêreld hier in die fisiese kan verteenwoordig, en in die lewe inbring, as jy verstaan wat ek bedoel. En soos Jesus Christus die wêreld verander het, die dag toe hy tot God
mens geword het, toe hy gebore is, so kan Jesus Christus deur my en jou ook die wereld nog steeds verander en wil die wereld nog steeds verander. Hy wil 'n impak hê, hy wil nog iets doen, maar die vraag is, soos ons laas week gepraat het, gaan ek en jy die verantwoordelikheid opvat en sê, Here, nie ek nie, maar u. Here, hier is ek, gebruik my. Here, ek besef dat ek het nodig om die gelijkvormig te word aan die beeld van my Skepper, want u wil iets deur my doen. Dis element nummer 1. Dat soos Maria 'n geseënde was, om die voorreg om die Skepper van die en die Redder van die wêreld in die lewe te bring, so sit ek en jy nog steeds met daardie voorreg. Maar die vraag is, sien jy dit as 'n voorreg? Sien jy dit as 'n verantwoordelikheid? En sien jy dit as 'n seëning? Want ek hoor nie altyd dat ons lofsange sing in ons eie hart. Yes, ek kan verander. Yes, ek kan die Skepper van die wêreld verteenwoordig nie. Dis meer soos, oeh, ek moet die Skepper van die wêreld verteenwoordig. Oeh, ek moet soos Jesus wees. En ons het al voorheen gepraat dat ons besef dis nie in ons eie krag nie. Ons besef dat dit is deur die Gees, ons besef dat dit is die Here wat in ons werk. Al wat ons moet doen is ons moet wil. Ons moet wil oorgee aan hom. En hy doen die werk. Dit is nie iets wat moet moeilik wees nie. Maria hoef niks te gedoen het nie. Ja, sy moes hom geboorte gee aan hom. Maar ek glo wat nodig was is dat sy moet wil. Maar ons sien hier die derde element, en ek wil bietjie voorspring. Die derde element aan hierdie verhaal, en ek het begin met die middel een, was dus dat sy het die voorreg gehad om dit te kan doen. Maar die volgende ding was dus dat die feit dat sy dit wel gedoen het, het sy gedeel in een van die grootste, nie een van, seker die grootste gebeurtenis wat met die mens nog ooit gebeur het. Sal jy saam met my stem? Dit in die geskiedenis van die mensdom was die feit dat God mens geword het, seker die grootste gebeurtenis wat in hierdie fisiese wêreld gebeur het, en weet jy wat, Maria kon deel daarin. Dat Maria kon deel in daardie oomblik van wat God mens geword het, en so kan ons sien dat Maria het gedeel in God se glorie. Stem jy saam met my? Dat terwyl al die eer na hom toe kom, terwyl ons God loof en prys, ons haar nie aanbid nie, kon deur sy, deur die fisiese ding wat sy gedoen het, dat sy besef het die voorreg wat sy het, het sy gedeel in die oomblik, en soos ek sê, nie regtelik dat mense haar aanbid nie, ek sê nie dis reg nie, maar so groot was die oomblik waarin sy gedeel het, dat dit gelei het tot dit. So sit ek en jy met die geestelike voorreg, dat wanneer ons toelaat dat God tevoorskyn deur ons, met die wete dat hy iets deur my en jou wil doen, dat ons kan deel in die glorie, dat dit wat hy deur my en jou wil doen. Kom ek vat 'n voorbeeld, kom ek maak dit meer prakties en fisies. Kom ons vat, en ek ken mense wat al, en dit het al self gebeur, maar ek wil dit nie op 'n persoon rig vandag nie, maar kom ons vat 'n voorbeeld, as iemand gaan, en kom ons sê jy gaan, en jy gaan bid vir iemand wat siek is, en hulle word genees op daai oomblik, was dit jy wat die werk gedoen het? Nee, was God wat die werk gedoen het. Is daai persoon dankbaar aan jou, dat jy vir hulle gebid het? Ja, het jy gedeel in wat God gedoen het? Jy het gedeel in die bo-natuurlike deur dat jy toelaat dat God deur jou werk. Maria het gedeel in die bo-natuurlike krag van God dat sy toegelaat het dat Jesus Christus deur haar tevoorskyn gekom het. En so sit ek en jy met die geleentheid dat wanneer ons toelaat dat God tevoorskyn kom deur ons, dat hy iets deur ons wil doen wat 10-1 die mense en die fisiese wette van die wêreld, die wetenskap, die medisyne gaan verstom laat staan, en weet jy wat, al ons gaan die eer terugreflekteer na God toe, want dit kom ons nie toe nie, maar die voorreg om te deel in die glorie van God, beloof ek jou, daar is nie 'n beter gevoel nie. As vir my wat hier voor staan, as ek 'n boodskap bring en dit verander iemand se lewe, is dit ek wat die werk gedoen het.
dis God wat die werk gedoen het, maar weet jy wat, mense is dankbaar aan my, omdat ek die woord gebring het, omdat ek bereid was om die woord, en jylle, soos jylle my ken en weet, ek sal nooit die glorie van myself vat, of die eer van myself, ek reflekteer het altyd terug van die Heer af, want ek is so bang, dat over die oomblik wat ek dink is in myself, dat as die Heer homself van my sal onttrek, dan is ek niks, en dan sal ek niks reg kry nie, maar die voorreg wat het is vir my, om in die diens van die Heer te staan, dat hy deur my kan werk, kan ek vir julle sê, daar is nie 'n beter gevoel nie. En so gaan het vir jou wees in elke dag van jou lewe, wat jy toelaat dat Jesus Christus te voorskyn in hom, en dan kan jy kom, wat ons laas week gepraat het, dan word jy wakker met die afwachting, dat God wil iets doen, en 'n verwachting van my, want hy wil iets deur my doen, maar weet jy wat, wanneer God iets deur my doen, met die afwachting dat God iets gaan doen, dan gaan jy deel in die glorie wat, en in die oomblik wat God gaan gebruik. Is dit nie 'n wonderlike vooruitsig om te weet, dat terwyl God my gebruik, en ek 'n nederige mens is, gaan ek vir daai oomblik deel in daardie goddelike oomblik. En ek wonder hoe sal die wêreld lyk, as die kerk, en ek praat nie, net van hierdie gemeente nie, ek praat die kerk, die liggaam van Christus, elkeen sy posisie inneem in die liggaam, as ons weet, jy het 'n posisie in die liggaam, beteken jy het 'n rol, elke deel van jou liggaam het 'n rol, stem jy saam met my, en sy rol opneem, hoe gaan die wêreld lyk? Want as Jesus Christus te voorskyn kom, in my en jou dageliks, net in hierdie groep mense, kan ek vir jou sê, ek wonder met hoeveel mense vermenigvuldig ons dit, dat Jesus in aanraking gekom het met hulle, lewens verander, en dan begin ons sien exponentieel, hoe vinnig word hierdie wêreld verander. Wanneer ons toelaat, dat hy te voorskyn kom, deur my. Maria, toegelaat dat die redder van die wêreld te voorskyn kom deur haar. En ek wil jou vat na die eerste element. Jy sien, want terwyl ons kyk na die seëning van wat op haar was, die voorreg wat sy het, en toe dat sy kon deel in die glorie van die oomblik om die ma te wees van Jesus Christus, was daar, ek wil sê, 'n verwagting, dis nie die regte woord nie, iets wat voor die tyd moes gebeur, in orde vir haar om die persoon te kon wees, om dit te voorskyn te kon bring, om gekies te kan word. En ons het dit herhaaldelik gelees in daai gedeelte, en jy moet my verstaan vandag, ek wil graag na daai gedeelte toe gaan in 1 Lukas 26, Lukas 1, 26, vers 27, hy sê, na 'n maagd, wat verloof was aan 'n man met die naam van Josef, uit die huis van David, en die naam van die maagd was Maria. Wat beklem toe in daai vers vir ons? Sy is 'n maagd. Dit is wat daai vers vir ons beklem toon. Hy sê dit vir ons twee keer, as dit iets is wat ons kon oorsien, dan kon ons, sou dit seker net een keer daar gestaan het. Jy sien, maar nou vra jy vir my, nou hoekom is dit belangrik? Nou kom ons kyk in die term van daardie tyd. Jy sien, as sy getroud was of 'n man gehad het of nie 'n maagd was in daardie tyd nie, dan kon dit baie maklik gesê word dat hierdie kind wat gebore is, dalk 'n ander man sin was. Dit sou maklik kon gesê het dat, weet jy wat, ons weet nie wie se kind dit regtig is nie, kan jy regtig sê dis die seun van God, want jy is al getroud met daai ou, of jy daai man God, daar was nodig om 'n suiwerheid aan haar te hê, sodat dit ongetwyfeld kon wees wie die pa van die kind is. Dit moes ongetwyfeld wees dat hierdie seun die seun van God is, want ons weet tot vandag toe, dat mense, dit is die een van die groot goed wat mense probeer wegneem, maar ek sê vir jou, die oomblik wat ons die maagdelike geboorte wegvat, dan begin hierdie hele reddings
van Jesus Christus in mekaar val. Hier is een van die belangrijkste dingen waarop ons als kerk staan, waarin ons glo, waarin ons vasthou, was dat Maria was een maagd wat zwanger geworden het met die kind van God wat geboren is, so daarom weet ons ongetwijfeld dat Jesus Christus is die kind van God. So dit was die vereiste gewees van wat dat die Here hier die werk die haar kan doen. Maar nou vraag je my Marcel, maar wat het dit met mij? En onthou ons praat nou vir in ons in geestelike term, nie in fysische term nie, soos jy dink, hoor jy, maar Marcel, ek steem acht nie, so kan die Here, dis nie wat die Here sê nie. Wanneer ons kyk na waar ons vandag is, dan sê ons, ons word die hele tyd, wat? Vernuwe. Ons word vernuwe. En ons sien het in Romeine 12 vers 2, en vir tyds onthalwe gaan ek het nie lees nie, hy sê, dan word getransformeer dier wat moet vernieuwe word? Jou denken. So ons word skoon, ons word rein gemaakt van binnen af buiten toe, ons word vernieuwe dier ons denken. En Kolossense sê, ons het die oude dinge afgelê, en ons het die nieuwe aangeneem, ons word vernieuwe, so ons word skoon gemaakt, so vir my en jou, in orde, om seker te maak, ons kom op die punt, dat ons die potentiaal het, om Jesus na vore te bring, so dat ons kan deel in die glorie van God, het ons nodig, om skoon en rein, ek wil sê, een maagd in ons gedagtes en denken te word, so dat ons kan weet, dat wanneer dit gebeur, niks anders die eer kan kry, behalwe God nie. Soos God die eer gekry het, dat hy die vader van die seun was, so moet God, wanneer hy die werk deur ons doen, moet die eer na hom toe kom. Maar jy sien, wanneer ons gedagtes gevul is met die wette, die wyshede van die wereld, dan baie keer wanneer dinge gebeur, dan sê ons wel, dit is maar die gevolg van wat die wereld gesê het. Dit is die gevolg van hierdie boek wat ek gelees het. Hierdie, en ek praat nie van die Bybel nie, ons sal dalk een boek lees van wyshede, en ek sê nie, jy moet nie, maar ons sal soveel keer lees ons van, hierdie persoon leer ons van dit en dat, en die volgende is self-help boek, ons begin het toepas, en dan begin het werk, en mense vroeg jy, hoe het jy jou leven so omgedraai, wat gaan jy sê? Hier, die boek. Die boek wat ek gelees het, hierdie skrywer, en so moet ons versigtig wees, dier die besoedeling, van ons denken, so dat wanneer God dier ons wil werk, wanneer God die potentiaal in ons plaas, dit slechts te voorskyn gaan kom, wanneer ons besef, dat die eer gaan naar die Here toe gaan, dat ek in my hart gaan kan besef, dat dit is slechts hy. Jy sien, want selfs Maria het in hierdie gedeelte, sy was bekommerd, eerstens toe sy dit sê, toe sê Maria vir die engel in vers 34, hoe kan het wees, aangezien ek geen man het nie, en sien sy self kom op die punt en sê, maar hierdie is onmoontlik, hierdie kan nie gebeur nie, want ek het nie een man nie, so dit is onmoontlik, dat hierdie, dat die skepper van die heelal tervore kan kom, die redder van allemaal tervore uit my kan kom, want ek het geen man nie, jy sien, maar dis die perfecte plek om te wees, is om te sê, maar ek het nie die kennis nie, ek weet nie hoe nie, so dat God deur jou kan werk, so dat God die potentiaal in jou kan plaas, en dit beteken, dat dit moet, daar moet in my en jou, dalk 'n afbreek wees van die self, so dat ons kom op die punt waar ek sê, ek weet nie meer nie, want op die oomblik waar jy sê, ek weet nie meer nie, dan kan God sê, wel nou gaan ek jou wys. Maak dit sin vanmorgen? Sien julle die parallelle in hierdie story van die aankondiging van die geboorte van Jesus. Jy sien, want hier was 'n vers wat so uitgestaan het vir my in vers 37, want hy sê, want geen ding, Lukas 1 vers 37, hy sê, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En alhoewel dit werklik waar die oorspronkelike vertaling 100% reg is, het die NIV in die Engels, sy stel daar die selfe sin so, for no word from God will ever fail. No word from God will ever fail. En dit het my hart onmiddellik gevat na die punt toe, in my eie lewe, hoeveel van julle het dalk nie al 'n woord van God ontvang,
iets van die Here ontvang, maar jy wacht nog vir die verwerklikwording van hierdie woord van God. Hoeveel van jy het nie dalk al 'n belofte deur die woord gekry of deur iemand wat vir jou belofte gee van die Here af en jy wacht nog vir die vervulling van die woord van God, maar hy sê hierso, for no word from God will ever fail. Ek wil hê jy moet vashou aan daai woord, ek wil hê jy moet dit soek soos ons vanmôre vir hulle woord van God gegee het, is dit iets om aan vas te hou, want ons weet God se woord sal nooit faal nie, niks is onmoontlik vir God nie, maar ek wil vir jou vandag sê, dat dalk is dit nodig vir 'n bietjie 'n vernuwing, sodat die woord van God in plek kan kom. Dalk is dit nodig vir 'n bietjie afbreek van die denke, vir 'n reinigmaking van wie jy is, sodat God deur jou kan werk. En ek sê die klem weer eens, sodat God deur jou kan werk. Nie sodat ek, wat Marcel is, soos ek vir julle in die vorige tyd gesê het, dis slegs God wat deur my werk, wat iets kan offer hier. Dis nie uit my eie kennis en verstand, emosies, wat ek iets het om te offer nie. Maar vir my om op die punt te kom, dat God deur my werk, moes ek eers besef het, dat ek moet daar die gedeelte, my intellek wil en emosies een kant plaas. Ek moes besef het, dat ek moes hierdie afbreek, sodat God verheerlik kan word deur my en die feit is, is ek geseend dat ek het kan doen en daarom deel ek in dit wat die Here deur my doen. Maar weet jy wat, die Here sê dit vandag vir jou. Toe ek hierdie boodskap voorberei, toe vra ek vir die Here, maar hoekom, Here, is dit werklik waar wat u mense wil sê? En u weet, laasweek was ook vir my 'n moeilike boodskap geweest, want ek het gepraat oor die verwagting van God, en die Here het net op my hart gesê, hy het gesê, Marcel, ek wil iets deur jou kerk doen, gee die boodskap vir die mense. I want to do something. En ek sê dit vanmôre vir jou, dat ek het die oortuiging in my hart, dat die Here hierdie boodskap vir my gegee het, om vir jou te gee, want hy wil iets deur jou doen, die vraag is jy oop? Die vraag is jy bereid om te vernuwe, sodat hy kan, en die vraag is, vat jy dit as 'n seëning, dat God het my gekies, om iets in hierdie wêreld, bonatuurliks te gaan doen. Dankie musikante, julle kan op vore kom, ek wil afsluit. My hart is vanmôre, dat wanneer jy hier uitbeweeg, dat jy verheug is oor die woord wat die Here gee, dat hy iets deur jou wil doen. Ek weet nie vir wie nie. Ek weet nie vir wie se lewe jy gaan aanraak nie. Ek weet nie waar nie, ek weet nie of dit by jou werk, in jou familie of in jou huis is nie. Maar wat ek weet is God wil iets deur jou doen. En as dit is iets om oor opgewonde te word, as dit nie iets is, dan weet ek nie wat is nie. Want weet jy wat, wanneer God iets doen, dan doen hy nie klein werke nie. Wanneer God iets doen, dan is dit nie iets wat ons kan verklaar nie. Dit is goed wat mense verstom laat staan. Wanneer God iets doen, is dit goed wat mense se geloof stig. Wanneer God iets doen, is dit iets wat jou tot jou knie bring. Wanneer God iets deur jou doen, is dit iets wat net jou net die Skepper in geheel beeld bring, wat jy begin sien, dat hoe groot is hy. Dit is iets wat jou, ek wil nie sê verneder nie, maar iets wat jou humble, iets wat jou nederig maak, iets wat God ophef. Iets wat die wêreld nie gaan kan verklaar nie. Wil jy dit doen? Want weet jy wat? Soos Maria kon die wêreld nie verklaar nie. Josef kon nie verstaan hoe sy swanger nie. Mense kon nie verstaan hoe dit gebeur nie. Mense kan vandag nog nie dit glo nie. Maar God is nie 'n God van klein dinge nie. Alhoewel hy in die klein dinge is, doen hy groot dinge. Ek en 'n vriend praat baie oor, daar's 'n persoon, en ek wil nie praat oor wat jy noodwendig oor hierdie persoon dink nie, maar Todd White, en is hierdie ou wat vir mense bid, en daar is net ongelooflike genesings wat gebeur, maar weet julle wat, en iets wat ons altyd sê, hy is so opgewonde om dit te gaan doen,
Toe die Here vir hom die woord gee dat hy vir die siekes moet bid, dat dit sy bediening is, toe raak hy opgewonde daaroor. Hy het opgewonde geraak dat God iets deur hom wil doen. Hy het begin uitsien daarna. En dit het so begin plaasvind dat wanneer hy vir mense bid, dan word mense genees en dat mense dit sien en hy vertel dat hy hierdie ou God, hy het eintlik vir die sewage departement gewerk en hy moes in die pype werk. Hy sê en hy het hierdie vriend gehad wat saam hom werk. Hy sê en dan sal hy graf, dan sê die ou vir hom, raak hierdie ou opgewonde oor wat die Here gaan doen, want terwyl hulle werk, onthou, dit beteken nie wanneer die Here vir jou sê om iets te doen, dan sê ek, nou los ek als nie, jy volg sy leiding. Hy het nog aanhou werk, die Here het vir hom die belofte gegee om dat vir mens, siek mense te gaan bid. Hy sê nou werk hulle in die sewage pipe en hierdie vriend wat saam hom is, het al gesien hoe bid hy vir 'n paar mense en hulle word genees. Hy sê dan kom die vriend die oggend by die werk en sê vir hom, het die Here vir jou iets gesê? Het die Here vir jou iets gesê? Want hy is opgewonde om die werk van die Here deur te sien. Is mense opgewonde om te sien wat die Here deur jou gaan doen? Is jy getrou aan die roeping wat die Here jou toeroep tot die rol, want wil mense al sien, wat het die Here vir jou vandag gesê? Sien mense uit, wanneer jy in hulle teenwoordigheid kom, om te sien, wat gaan die Here vandag deur jou doen? En jy sien wat hy begin sê, wat gebeur, hy sê die een dag sê hy vir hierdie ou, ja, die Here het my iemand gewys hierso, wat nie te ver is hiervan, wat ek dink in 'n rolstoel of 'n gebreekte been of iets het, en ek moet vir hom bid. Hy sê dat sy vriend opspring in die ou hardloop en hy gaan soek hom. Hy gaan soek hierdie ou waarvan hy praat. Hierdie ou is so opgewonde om die Here te sien werk, en ek sê vir jou wat, vandag, die wêreld het nodig om die Here te sien werk deur jou. Kerk, die wêreld het nodig dat Jesus tevoorskyn kom deur jou en my. Hulle is opgewonde, hulle soek na iets, hulle weet nie waarna hulle soek nie. Hulle soek na die waarheid in hulle self. Soos ons laas week gepraat het, hulle soek na die waarheid. Hulle het die honger om te weet wat is waar, maar hulle soek dit in hulle self, in hulle menswees, dat ek moet my eie waarheid skep. En weet jy wat, dit lei tot die grootste selfmoord in die geskiedenis van die mens. Ons sien die grootste egskeidingssyfers in die geskiedenis van die mens, ons sien dat die wêreld in die grootste gemors is in die geskiedenis van die mens, ons sien dat mense nie weet waar hulle is, of waar hulle moet gaan nie. Ek vat net, as mens kyk na die selfs daarso in Harold's Bay, by daai afgrond, dat 'n ma met haar kinders bereid is om by 'n berg af te ry, hulle te soek na Jesus, gaan ek en jy omwys. Daai het my so diep geraak, toe ek weet, 'n ma vir haar seun en haar dogter sê, ek wil nie meer lewe nie, en sy ry af en die seentjie moet uitspring. Het julle gelees van dit? Net dalk daai dag het sy met iemand gekom en die Here het gesê, gaan jy toelaat dat ek vandag hierdie persoon deur jou red? Gaan jy my tevoorskyn bring vandag, Marcel? Maria, ek gaan die hele wêreld red deur jou. Is jy bereid? Here, hier is ek. Todd, ek wil hê jy moet vir siekes bid. Here, hier is ek. Bring tevoorskyn wat U wil. Ek hoop hierdie boodskap maak sin vir jou vandag. Kom ons kyk. Wat gebeur as 'n groep mense werklik waar sê, Here, hier's ek. Gebruik my. Ek neem my rol op, ek vat my verantwoordelikheid. Ek breek af dit wat afgebreek moet word. Here, en ek sien uit om die glorie te sien. Ek sien uit om die glorie te sien. Ag, vir ons afsluit. Here, ons besef vanmôre, net soos hierdie lied sê, niemand behalwe U kan hierdie wêreld red nie. U is die waarheid, U is die lewe, U is die redding, U is die genesing, U is die beskerming, U is ons wapenrusting, U is alles wat ons nodig het.
Niks anders kan ons vervul nie, Here. Niks anders kan ons gelukkig maak nie. Niks anders kan ons vrede bring nie. Niks anders kan ons vreugde bring nie, behalwe U, Vader. En daarom kom ons vanmôre, Here, en ons dank U, Here. Ons is verheug oor die feit dat die Skepper se beeld in my is en dat ek moet gelykvormig daan word aan dit. Dat dit iets is wat te voorskyn kan kom uit my, Vader. Ons dank U dat U die Gees gestuur het, Here, en dat hy in ons woon, Here. Dat U die werk deur ons doen om Jesus aan hierdie wêreld te wys, Here. En ons weet, dis nie net om te wys en dade nie, maar dis om 'n verandering te bring, Vader, Here. En so bid ek vir elke persoon wat na hierdie boodskap luister, wat hier sit. Vader, mag hulle opgewonde wees dat U hulle gekies het. Mag hulle opgewonde wees dat hulle hierdie woord gehoor het vanmôre, Here, dat U iets deur hulle wil doen, Vader, en laat ons kan sien hoe mense se lewens getransformeer word, nie in die beeld van Marcel nie, maar in die teenwoordigheid van die allerheiligste God, van Jesus Christus, wat te voorskyn kom, omdat 'n paar van ons hier vandag die besluit gemaak het en gesê het, Here, hier is ek, gebruik my. Here, ons weet, ons het nie die krag nie. Dis slegs deur die woord, deur die Gees, dat hierdie dinge moontlik is. Vader, maar ons oorhandig aan U. En mag dit wees volgens U woord, Here. Lord, because Your word never fails. In Jesus' naam. Amen. Net 'n paar afkondigings vir die week wat voorlê. Dankbaar aan almal wat hier was vandag op die lang naweek. Mag jy 'n geseënde week verder hê. Ons het na maandagoggende, vir die van julle wat belangstel, het ons 'n gebedsessie op YouTube. Ons het dit begin in die lockdown. So dis 'n online gebedsessie wat ons bid vir die week wat voorlê. Ek bid of soms kry ek van die direksielede of so om ook te bid. Dis op maandagoggende 6:00 op YouTube. So jy kan net inskakel op ons kerk se YouTube kanaal as jy saam wil bid. As jy deel wil wees van die gebed, baie mense weet ek koppel dit dalk aan hulle kar se radio terwyl hulle werk toe ry, dan luister hulle die gebed, skakel so in op die gebed of luister terwyl hulle besig is om reg te maak. So dit is maandagoggende 6:00, jy sal kry ons kerk se naam op YouTube is Leefstyl Kerk, maar as jy belangstel dat ek vir jou die link moet stuur, ek stuur elke maandagoggend die link ook uit, dan kan jy vir my net jou nommer gee, dan sit ek jou op die lys. Dan kan jy net inskakel op dit op maandagoggende 6:00, so dit, dan het ons die gebedstyd. Dan woensdaagaande 7:00 het ons selgroep, dis op Zoom. So ons het 'n 7:00 selgroep, dis so, ons doen dit op Zoom sodat ons almal kan kommunikeer en dan praat ons oor die woord van Sondag. Ons praat oor wat die Here hier gepraat sodat ons dit insement, want soveel keer soos jy weet, jy gaan begin jou week en dan voor jy dit weet het jy vergeet wat ons Sondag oor gepraat het. So ons gaan op woensdaagaande 7:00 het ons die Zoom selgroep. As jy wil inskakel daarop, is jy ook welkom om net vir my te kom sê, dan gaan jy ook 'n skakel ontvang, 'n link ontvang, so 6:50 op 'n woensdag aand. Dan kan jy daar inskakel. As ek sê altyd, as jy skaam is, moenie worry nie. Baie mense sit hulle kamera af en sit hulle mikrofoon af en luister net. Want ons baie waardevolle insette van verskillende areas wat inkom en wat die Here praat en openbarings is regtig waar. Baie special die selgroep op woensdaagaande 7:00. Dan donderdagaande 7:00 ook op Zoom is daar 'n vroue Bybelstudie. Hulle is nou al op die 7de sessie. Ek weet nie hoeveel's oor nie. Ek dink ons 3 of 4 oor. Maar hulle deur die boek van Tessalonisense 'n Bybelstudie gedoen. Dit was 7:00 op donderdagaande. As jy vir die laaste paar wil inskakel, is jy welkom. Dit wat ek hoor vir al die laaste twee was blykbaar ongelooflik gewees. Werklik waar, die terugvoer wat ons kry oor die laaste paar was ongelooflik gewees. So julle is welkom as al enigiemand is wat daar wil inskakel, is ook welkom om met my of my vrou te praat. Sy doen die koffie vandag. Haar naam is Melissa. Sy hardloop daardie selgroep of Bybelstudie vir die dames, so julle is welkom om met haar te gesels. Dan het ons, ek probeer net dink wat staan nog. Die senior klas was nou vandag gesluit, maar ons het 'n senior klas van graad 12 nie, dis matriek. Van 12 jaar oud en tot by 16 het ons 'n senior klas
vir daardie ouderdomsgroep waar hulle geestelike waarhede, hierdie dinge wat ons dalk bietjie laat in ons lewens begin leer, probeer ons hulle mee toerus. So julle is welkom as daar enigiemand wat meer oor dit wil uitvind of belangstel, is ook welkom om met my daaroor te gesels. Dan tiendes en offergawes, ons waardeer almal se bydrae, die wat aanlyn kyk, is julle gaan dit nou op julle skerm sien. Vir die van julle wat hier is, soos jy uitbeweeg reg voor die waterverkoeler, daar sit 'n boksie waarin jy jou bydrae kan sit. Daar's ook 'n Zapper kaartjie as jy graag met Zapper wil betaal, is jy welkom om dit ook te doen. Daar ons waardeer die bydraes. Ons weet die Here seën en ons is dankbaar om te sien hoe die Here seën in ons gemeente en werk in ons gemeente. Natuurlik, daar is na die tyd baie lekker koffie en friesous en so aan. Ek sê altyd, ons besoekers kry dit gratis, so julle is geseën dat die besoekers kry gratis koffie. Jy kan net sê jy's 'n besoeker en onthou nou, jy mag nie lieg nie, jy's by die kerk, so as jy al hier was, kan jy nie gratis, nee, ek spot sommer net. Jy is welkom om 'n gratis koffie, cappuccino of 'n friesout te kry wat ook heerlik is. Maar mag die Here julle seën. Eugene, of jy net vir ons sal afsluit met 'n laaste lied en in gebed. Baie dankie. Ek bring jou mikrofoon vir jou vorentoe. Ag, Jesus.